Meneer Seks. Ek weet nie of dit is wat dit is hoe ek jou ken, meneer Seks, maar van pastoor tot seksoloog. Seksoloog, ja. Wat het gebeur? Wat het reg gegaan? Wat het verkeerd gegaan en wat het reg gekom? Die meeste mense bedoel dit so. What happened? Wat het gebeur? Jy het so goed begin, broer, en toe is jy van die pad af. So, is dit regtig? Wel, in hindsight, om my eie sanity te hou, sien ek dit as goeie deure wat oopgegaan het. Ek beskou nog steeds wat ek doen as 'n bediening. My hart is nog steeds gedraai vir die Here. God is nog steeds die fondasie van wie ek is en hoekom ek lewe.